Daar's twee keuses. Die eerste ene is ek doen niks. Ek laat hierdie veiligheid probleem in iemand anders se hande, soos die SAPD. En die weet hoe lyk dit dan? Ondersoekers dra meer as 100 sake, dokters soos die Engelsman sê. Partykeer ontbreek die wil om iets te doen. Dan sou ook nog die onvermoë. Ek weet wat die kundigheid vir daardie polisie, as jy veel hoor nie. Dan sit ons met logistieke probleme. Korrupsie. SAPD-lede wat betrokke is met misdaad. Ons hoor gereeld van lede wat gearresteer word vir transitoerowe en plaasaanvalle selfs. As ons gaan kyk na die howe, dan is daar maar slegs plus minus 13% van alle geweldsmisdadigers wat gearresteer word, wat suksesvol deur die hof gevonnis word. Ons land sit in ongeveer 57 moorde 'n dag, wat natuurlik insluit plaasmoorde. Swak ondersoekwerk. Ontbreek. Kom sit, jy is welkom. Plaasbesoeke wat nie meer plaasvind nie. Dit met ander woorde, daar word geen patrollies meer gery nie. Maar dan moet ek ook dan by sê, dankie vir die handjievol SAPD-lede wat nog hulle kant bring. Nou die ander keuse is om self betrokke te raak. Ons moet verantwoordelikheid neem van ons eie veiligheid. Die hartseer is, en ek kan eintlik nou sommer verwys na die wat hier in die saal sit. Dit is minder as 10% van almal wat vandag in die skou bywoon. Maar dit is nie hier nie. Met ander woorde, mense is nie bekommerd oor hulle veiligheid nie, want dit is toch goed geadverteer. Maar in 'n gemeenskap is ongeveer 10% betrokke met beveiliging. Selfs dorpe, plaaswagte en buurtwagte. Maar die hartseer is dat die 10% moet verantwoordelikheid vat van die ander 90% wat niks doen nie. Jy steek jou kop uit vir arrestasie, om seer te kry en selfs dood te gaan, omdat jy optree vir die 90%. En dis die hartseer. As ons so vinnig na statistieke gaan kyk, so statistiek wat dit vir die van voorhou. As ons dan kyk na Augustus, die maand wat ons nou in is, was al reeds nasionaal 9 aanvalle en 2 moorde. Net vir die maand. Vir die hele 2019, 252 aanvalle met 38 moorde. Van 1990 af, wat TLU statistieke hou, 5000. TLU werk streng volgens die polisie sekretariaat om hierdie statistiek by mekaar te maak. Ons kry dit dan ook deur lede se rapporteringsmedia en ons aanvaar dat die aanvalsyfer eintlik baie hoër is. Want die aanval daar in Timbuktu, wat dit dalk nie in die koerant gehaal het nie, is wel 'n aanval op die polisie statistiek, maar dit figureer nie op die TLU se statistiek nie, omdat ons nie daarvan gehoor het nie. So dis hoekom ek sê, die aanvalsyfer moet baie hoër wees, verseker. As ons dit dan so vinnig opbreek, die syfers wat ek genoem het, dan is dit 1304 boere, direkte familie 521, gaste wat kom besoek het ten tye van hierdie aanval 29, en plaaswerkers 176, wat deel uitmaak van die statistiek. Dit is so 'n paar interessante ander goed wat ons kan aflei uit die statistiek uit oor tyd. En dit is dat julle onthou dat 2010 was 'n groot sokker gewees.
Die maand wat die sokker plaasgevind het in ons land, was daar nie een aanval of een moord gewees nie. Nou kan ons vir onsself vra, moes ons dalk mooi lyk vir die buiteland, of van 2011 af kry ons dan 'n styging in plaasaanvalle en moorde oor tyd. 2018 het dit iets wat 'n daling getoon, en as ek nou 2019 se syfers vat, en ek projekteer dit oor die volgende 6 maande, gaan ons verseker baie hoër wees as al die ander jare. So dit maak ons bekommerd. Gauteng natuurlik, die provinsie met die meeste aanvalle en moorde, daarna Natal, Noordwes, Mpumalanga, Limpopo, Vrystaat, Oos-Kaap, Wes-Kaap en Noord-Kaap, omdat daar baie minder mense bly, op heel laaste op die lys. 'n Tyd gelede, met die bekendmaking van die eerste 6 maande van die jaar se statistiek, sê Dr. Johan Burger die volgende interessante. As hy na die styging kyk van 2011 af tot vandag, dan loop dit hand aan hand met staatskaping. Die huidige regering is tans besig om die proses te probeer omdraai van staatskaping, en hy sê dit gaan vir die volgende 2 jaar sleg gaan. En as die prosesse werk, gaan ons eers na 2 jaar afname begin sien in geweldsmisdaad in hierdie land. Oos-Kaap was tradisioneel, Wes-Kaap en Noord-Kaap tradisioneel dele in die land waar daar bitter min aanvalle was. Interessant, dit het verskuif soontoe ook. En die Oos-Kaap het 'n verdubbeling in getalle gekry hierdie jaar in verhouding met verlede jaar. So dit maak 'n mens bekommerd. So as die statistiek dan vir ons so 'n styging wys, kan ons nie anders as om verantwoordelikheid te val betrokke raak. Ek dink die belangrikste eerste ding is om 'n plaaswag of buurtwag te begin, as jy al weet jy net om hom te gaan verbeter. En dan moet ons begin by die huis. In hierdie plaaswag, buurtwag, moet ons van veiligheidsevaluasies doen by mekaar. Want ek loop toch elke dag verby daai bos daar by die voordeur wat 'n slegte plek is, mense kan daar wegkry, maar jou buurman van die bos raak sien. So gebruik mekaar se kundigheid om 'n evaluasie te doen. Wys donker plekke uit, doen dit in die aand ook, nie net in die dag nie. Verbeter beligting dan. Ek dink die belangrikste is om nie in jou bed wakker gemaak te word. Want dis die slegste scenario waar jy kan wees. Met ander woorde, jy moet soveel as moontlik laag van beskerming inbou tot daar waar jy slaap. Ja, dit kos geld, ek weet. Maar daar is ander maniere om dit ook te doen. Ons sien baie keer boererate wat werk, goed wat kan help, as ons dan nou nie 'n hoë heining opsit nie. Hoë heining keer eintlik net dat die honde nie uitgaan nie. Maar dit keer eintlik nie verdagtes nie. Mense loop baie keer daai persepsie van 'n hoë heining en dink hy's nou veilig binne. Maar dit bly eintlik 'n groot uitdaging en eintlik maklik vir die mense om te oorkom. Goed, maar begin by 'n ordentlike heining. In die tuin, kyk dat die plante en die bosse van so hard is, laat dan nie weggryp plek is nie. Daar is goeie tegnologie daar buite, soos Engelsman sê beam, 'n straal wat jy kan breek, wat alarm in die huis gee. Gaan doen dit. Kry goeie beligting. Jou huis, goeie diepwering, goeie staalhekke by jou deure. Binne in die huis, 'n alarm. 'n Hond buite ook, voor ek vergeet. Maar alarm binne in die huis, ook met 'n hond kamergedeelte, om in die gang 'n staalhek in te sit, wat die kamergedeelte afsny van die res van die huis af. En aktiveer jou alarm in die res van die huis in die aand, sodat die kamergedeelte dan ten minste veilig is, maar sorg ook as jy dan nou 'n 2-rigting radio het, dat hy daar in daai gedeelte van die huis is, selfs jou kluis. Maar moenie net jou wapen in die kluis is nie. Haal hom uit in die aand. Die ideaal is natuurlik om elke dag te dra.
Goed, dit bring my dan by 'n gebeurlikheidsbeplanning. Wat dit eintlik is 'n wanneer, wat, waar en hoe plan. Klomp goed wat ek nou sê, maar binne 'n gesinsverband sou daar 'n voorval wees, moet elke persoon in die gesin weet wat sy verantwoordelikheid is. Watter gedeelte van die huis agter daai tralie is die veilige vertrek. As jy daai gedeelte gebruik, dan is dit net die gang wat jy moet beskerm. Na die tralie. Die deel moet sy beveilig. Dit is als deel van 'n beveiligingsplan, selfs jou brandblus toerusting, wat elkeen weet waar dit is. En oefen dit. Moenie dit net implementeer en dit nooit weer oefen nie. Mense vergeet. Hierdie plan moet jy dan ook gaan implementeer met jou buurman saam, want hy is toch die man wat eerst na jou toe gaan kom as jy 'n probleem het, of jy na hom toe. En natuurlik binne in die groter gebied, binne in die plaaswag, die buurtwag. Die plan gaan dan daar verder. Elke lid van die plaaswag moet weet wat sy verantwoordelikheid is. Sou daar 'n voorval wees oor wie moet na watter afsnypunt of T-aansluiting of padkruising toe gaan. Binne daai groepering is 'n reaksiegroep. Dis die persone wat na die huis toe gaan waar die probleem is. Die reaksiegroep moet op die toneel sy werk gaan doen en inligting bekom. Sou dit nodig wees dat hierdie weg is, moet onttrek en gaan help om 'n kordon te vorm. Dis als deel van jou gebeurlikheidsbeplanning. So enige persoon in daai gebied moet weet wat sy verantwoordelikheid is. Hierdie selfde groepering mense kan dan ook gebruik word binne in die brandseisoen om brande te beheer. Belangrik dat hierdie plase of plotte ordentlik genommer is, gekarteer is. GPS-koördinate. Daar moet 'n ledelys wees. Binne in elke lid se huis moet daar 'n lys wees van die volgende: sy bloedgroep, sy medies, het hy mediese fonds, sy ID-nommer, wat sy vuurwapens het hy, voertuigregistrasienommers, wat sy voertuig dit is. Dit moet gereeld opgegradeer word. Want oor 'n jaar koop jy dalk 'n nuwe voertuig, maar as die lys verouderd. Maar dit gebeur soms dat mense seer kry. En daar's van die voertuie weg. Maak 'n interne reëling rondom dit. Selfs nooddiensnommers en selfs plaaswerker ID's, name, foto's. Hou daai databasis. Dit kan nou dalk help, dit kan ander mense help om verdagtes te identifiseer. Die volgende belangrike punt binne in so 'n plaaswag of buurtwag is kommunikasie. Telegram, wat wonderlik is, dit werk. Die sleg is net as die selfoontoring se batterye gesteel word, van die toring dood. Dan kan jy nie meer daai goed gebruik nie. Daarom is 'n goeie alternatief, of ek sal amper sê die beste alternatief, is radiokommunikasie. As jy iemand bel, hy antwoord nie, met jou selfoon, dan het jy daai hulpmiddel gemis. As jy 'n radio het, en jy roep op die radio, hoor 'n klomp mense, ten minste jy het hulp nodig. So kan jy op jou alarm of jou noodknopstelsel aan hierdie radiostelsel koppel. Allerbelangrik is om in die oggend en in die aand binne in die plaaswag of buurtwag radiotoetse te doen. Mense sê baie keer, ons weet mos die radio werk, maar dit gaan nie daaroor nie, dit gaan oor stemidentifikasie. Dat die kinders dit doen. Almal moet 'n beurt kry om een keer op beslag te antwoord, dat mense mekaar se stemme kan leer ken. Want dit gebeur dalk as 'n aanval, jy kan nie sê watter plaasnommer dit is nie, maar dan ten minste die stemme. Nou, is die Vrydagmiddag 4:30 oorval. Die man is geskiet, hulle is al twee in die bed vasgemaak. En daai volgende middag, na 2, het iemand kom kuier. Welkom Benny. Het iemand kom kuier. En toe kom hulle op hierdie tragedie af. Die man is deur die nag oorlede. Die vrou was ernstig gewond, maar sy het geleef. Met ander woorde, sy het
So sou sy deel gewees het van so 'n radiotoetssysteem, kon daar gouer hulp gewees het, of iemand gereageer het te gaan help, want sy het ons dan nie geantwoord. So dit in gedagte. Dit is 'n belangrike punt. Maak ook seker dat jou radiosysteem dan sonkrag of batterysysteem het, so vir as die krag afgaan, en dat jy ook die kommunikasie. As ons dan so vinnig gaan kyk na opleiding, en daar buite is baie groeperings, mense wat opleiding aanbied. Selfs hier naby Hinterland se kant toe is dit noodweeropleiding. Daar is verskillende fasette. Die eerste is met die hande, dan met 'n wapen of met 'n mes. Vrouens kan so 'n klein mesie dra as jy 'n vuurwapen wil dra nie uit so 'n krom lemmetjie. Daar is sulke kursusse beskikbaar. Vir mense wat meer ernstig is om 'n vuurwapen te dra, doen dit. Maar as jy hom dra, weet hoe hy werk. Dink dis belangrik. En hy moenie in die kluis lê met daai rondes van voor 1994. Nog steeds aan hom wat jy sou gebruik het toe die oorlog sou kom, wat nou nie plaasvind nie. Nommer 5. So is belangrik. Oefen gereeld, weet hoe hy werk. Die volgende is om dan te weet of te leer wat sê die wet oor wanneer mag ek skiet. Jy neem baie keer 'n besluit binne 'n breekdeel van 'n sekonde en tree op. En dan sit daar vir baie maande mense met sulke lang swart jasse en besluit of jy die regte besluit geneem het. Gaan leer wat sê die wet. Die wet is eintlik baie eenvoudig. As jou iemand naby jou, langs jou, sy lewe in gevaar is, kan jy dit ook doen. Belangrik is net, jy moet kan bewys dat jou lewe in gevaar was. Volgende belangrike is noodhulp. Binne so 'n plaaswag, buurtwag, gaan identifiseer dames, selfs mans, wat bereid is om die noodhulp deel te doen. Ons kan toch nie almal noodhulp doen. Belangrik dat die reaksiegroep eintlik almal dan moet opgeleid wees in trauma noodhulp. Met ander woorde, net om bloed te stop, kyk jy die persoon asemhaal, en dan draai so 'n klein sakkie by hom wat hierdie goeders kan doen. Dit doen die ketting en om 'n ligweg te open. Dit is baie belangrik. Om tyd te koop totdat die tannie met die groot sak daar aankom of die ambulans eendag. Die volgende belangrike is, sou daar 'n voorval wees, is toneelbewaring. Onthou ek het vroeër vir julle gesê van ongeveer 13% van alle persone wat gearresteer word suksesvol deur die hof gevat. Daarom is dit belangrik dat ons die bewyslas by die toneel weer kan terugplaas vir die verdagte. Op so 'n toneel is daar sigbare en onsigbare goed op die toneel wat agtergelaat word. Met ander woorde, sigbare goed is spore, vingerafdrukke, stuk kledingstuk of wat ook al wat agtergelaat word. Die onsigbare deel is die DNA, vingerafdrukke val ook eintlik maar in daai kategorie. Goed dat jy nie kan sien. En dis belangrik dat die reaksiegroep, as hy reageer, spesifiek dan een deur gebruik om in te gaan, maar ook uit. En sou dit nodig wees om mediese hulp te aktiveer, is dit belangrik om hulle ook deur daai selfde toegangsroete te vat, dat jy nie die res van die huis kan kontamineer, spesifiek vir bewyslas. Die ander belangrike is, as verdagtes die toneel verlaat, sê maar te voet, en hulle word elders gevang, om hulle nie terug te vat na die toneel. En as hy môre in die hof sê, maar ek is teruggevat, dan vou daai hele saak, want dis hoekom sy voetspore was wat daar is, jy het hom dan teruggevat. En jy verstaan wat ek sê. So hou hom weg van die toneel af, as hy gevang word. Belangrik dalk daar, neem foto's, maar nie vir WhatsApp en Facebook nie. Dit gaan oor bewyslas in die hof. Maak notas van wat die verdagte by hom gehad het, neem foto's, sy kleredag, watter wapen het by hom gehad, en dit kan alles later gebruik word in die hofsaak. Want jy sal moet gaan getuig. As jy betrokke is, moet jy toch deurentyd betrokke wees. Ander belangrike opleiding is voorslyn. My kundigheid bestaan. Wees daar ook kundigheid met honde. En ek sê dit jammer om vandag te sê, daai kundigheid bestaan nie in die polisie nie.
Daar is nie meer honde nie. Nou dit druis in teen mense en sy tande so groot oop in sy mond. Maar goed gebeur nie meer, want dit is teen menseregte. So die hele proses van honde-eenhede, spesialis-eenhede, het eintlik verval binne die SAPD. Baie van die kundigheid bestaan nou in die privaat bedryf. Wend dit aan. Dit is daar. Binne die gemeenskap moet ons ook kyk na traumaberaders. Iemand wat 'n belangstelling het daaraan, as dit dan nie in die gemeenskap is nie, betrek die dominee en laat hulle dit doen, want dit is baie nodig. Brande, raak deel van die brandbeskermingsverenigings, as dit 'n plaaswag is, weet om die vure dood te maak, maar selfs vure binne in die huis. Daar is 'n storie wat sê, vanaand die ou wat laaste bad, en sy badwater inlos, die kombers uit te druk om oor die vlamme te gooi. Ek weet mamma raas daaroor, want dan sit hy brein ring môre daar. Maar doen dit maar, dit kan jou dalk help. Die volgende punt wat belangrik is besettings. Ek dink ons gaan toenemend in die toekoms probleme kry daarmee, as mens gaan luister wat politici sê en al die uitsprake, van kry jou gemeenskap reg om dit te kan hanteer. Besettings. TLU het 'n goeie plan wat dit aanbetref. Raak betrokke en ons sal die plan met julle deel. Ons gaan vinnig terug na die aksiegroepering toe. Of 2, 'n handwapen en 'n lang geweer, semi-outomaties verkieslik. En dan moet hy 'n paar goed gaan doen, soos ek vroeër gesê het. Toneel bewaar. So ongelukkig kos hy goed geld, so die gemeenskap te koop. Ek dink 'n ander ding wat ons op moet let is, hoe meer tegnologie ons gebruik, hoe vinniger reageer jou buurman en die res van die gemeenskap na jou toe. En hoe vinniger hulle gaan reageer, wanneer die verdagtes nou in die huise begin vaskeer. So ons gaan begin kry gijslaardraans. Hou dit in gedagte. Dit is gelukkig nog so dat hulle of wegkom of hulle die alarm eers later gemaak word. Maar soos ek sê, deur tegnologie gaan reaksie verbeter. Ene is Hinterland. Almal jaag na hierdie huis toe om die arme buurman te gaan help. Wat normaal is, ons doen dit almal. Maar wees versigtig op daai plaaspaadjie van 'n Hinterland. Dit kan al hoe meer en meer gebeur. Daar was 'n keer so 'n voorval gewees. Al twee die swaartjies, die swaars van mekaar is doodgeskiet op daai plaas. Noordwes. Maar is 'n hele paar jaar terug. Gelukkig het dit toe nie weer gebeur. Het so vinnig om toerusting geraak by die reaksiegroep, maar selfs die gewone lede moet kyk na toerusting. As jy toch reageer dan na die pad toe, moet jy 'n mokkeflits hê, 'n vuurwapen, koelvaste baadjie as dit nodig is. Dis mense wat dit 'n naam gee, dis tot ekstra magasyne. Kry daai goed by mekaar, baie belangrik. En in sommige hier oorkant is 'n stalletjie met die naam van sulke kossakkies verkoop, Genesis, die moes dit al gesien het vandag. Sit sulke goed binne in julle sakke, dis 'n goeie ete, is 'n volledige maaltyd. So as jy reageer, dat jy sulke goed saam met jou kan vat. Soos ek begin het ek gesê dat ek soek tog die beste hulp in die kortste moontlike tyd as ek aangeval word. En maak toch seker dat jy ook vir die buurman kan doen. Daarom moet jy vandag die regte keuse maak en betrokke raak by veiligheid in jou eie gebied, jou eie veiligheid en die res van die gemeenskap se veiligheid. So maak 'n keuse, maar maak die regte keuse en raak betrokke. Dink mense maak die domste foute as ons kyk na dan gaan hy uit sonder 'n wapen. Dis toch hoekom die plaaswag daar is, dat die plaaswag reageer en jou kom help. Môre gaan jy help weer 'n buurman. Krane wat opgelos word, beeste wat uitgejaag word. Wees versigtig vir hierdie uitlokke. Dis nou in die wintertyd. Maklikste een is om 'n vuur in die brand te steek.
Jurg wat daar agterin gekom het, is 'n plantasieboer daar in die Pietertief, Lunenburg area. Daar 'n vuur is jaag hy by die huis uit. Ek glo hy vat sy wapens saam, want hy is betrokke by veiligheid. Maar probeer net sê hoe maklik kan jy in 'n lokval gaan as gevolg van so 'n ding. In Amsterdam was so 'n voorval gewees toe die jong boertjie terugkom by die huis toe word hy daar oorval. Hy het dit gelukkig gemaak. Net so vinnig ietsie oor hoe die misdaadwêreld werk. Ek dink is baie ingewikkeld en ons verstaan dit nie altyd nie. Maar dit wat ons weet kan ek dalk so 'n bietjie van u oordra nie. Jy het 'n inligtingsgroepering wat inligting insamel oor moontlike teikens. Dit sluit in die dame wat in die kombuis werk, of die man wat in die tuin werk. Hulle vorm al deel van hierdie netwerk. Hierdie inligting gaan dan in die hiërargie op, en as dit aanloklik is, met inligting soos daar's baie geld georganiseerd, jy sal baie keer kry, en dis hoe ek vroeër gesê het van SAPD-lede wat moontlik kan betrokke wees in hierdie misdaad. Dat die aanvalsgroep of is 'n plaasaanval, en hy spesialiseer in skiet, en noem hulle hom 'n shooter. Hy word die shooter. Die man wat met plofstof kan werk is die bommer. En elke het 'n taak binne die aanvalsgroep. So dit word eintlik getender en op die einde van die dag deel ons die wins. Dit wat ons kry. Maar tussen hierdie twee groeperings kry ons die sangbomas en die voorvader geeste. Dis hoekom ons baie keer met plaasaanvalle kry dat verdagtes moetie dra. Jy weet self van die Amerikaner voorval. Daar is dit hoeveel keer genoem dat daai werkers wat gestaak het en opgetree het teen die polisie het almal moetie gedra. Dit gaan oor hierdie ding. En dan wil ek dan daarmee bysê, dan moet ons 'n gedagte hou, dat ons sê maar 5 plaasaanvallers het, sien ek dit natuurlik dan as 10. Hoekom sê ek so? Want hierdie man wat daar aankom, is deur 'n demoon geïnfiltreer, want hy was by die sangbome. So dit maak hom eintlik volgens homself dubbel so sterk. So dis nie 5 aanvallers, dis net 10. Want jy sit ook met daai bose magte, wat deel vorm van hierdie aanval. Maar dit moet ons nie afskrik nie. Ons het 'n wapen teen dit. En dit is God drie-enig. Ek dink ons kan die beste planne op papier hê. En dis hoekom ek sê, ons het 'n wapen. Daarom wil ek sê, bid elke dag, vra vir die Here se beskerming. Sonder dit kan ons dit nie maak. Ek wil afsluit deur te sê, met die Bybel in die een hand, nie onder die arm nie, want dit het altyd 'n ander betekenis. Bybel in die een hand, die ploeg in die ander hand, en jou wapen in jou gordel. Dit is hoe ons hierdie probleem moet aanpak. Neem verantwoordelikheid vir jou eie veiligheid en keer sodoende dat jy deel word van hierdie tragiese statistiek. Baie dankie. Enige vrae? Belangrik, gaan pas hierdie goed toe binne julle gemeenskap. Gaan maak 'n plan dan. En as julle raad soek, wees welkom, kom vry om TLU se kantoor te skakel om my nommer daar te kry. En ons sal gaan help om julle te help om hierdie planne te implementeer. Julle is baie welkom. Baie dankie. Ja,